Goeiedag lieve vrienden en baie welkom bij nog een koffiekeier. Hallo Hetty, welkom. Hallo vrienden. Dank je dat jy vandag saam gesels. Ons is bezig met een reeks oor die 10 gebooie en ons is vandaag eigenlijk weer terug saam met die Jode op hulle benommering, as ons het so kan noem, en ons is bij die 3de gebod. En die 3de gebod kry ons in Exodus 20 vers 7. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Van die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Ons lees net hierdie een vers vir vandag. Daar is een paar lae aan hierdie gebod en ek dink die eerste voor die hand liggende een is om die Here se naam te gebruik as een skelwoord, as een vloekwoord. En ek dink jy hoef net eers 20 minute die TV aan te sit nie en jy gaan hoor hoe mense nie net die woord God gebruik nie, maar ook Jesus se naam en verskillende, ek wil amper sê, variante, hoe dit ook al oor een klomp jare ook al verander is en gesê is, maar ek dink sommer dadelijk aan iets soos, oh my gosh, wat van, die Amerikaanse, ons ken dit allemaal, oh my God, hoe die Here se naam aangeroep word, en dan is natuurlijk baie kere wat ons ook uitdrukkelijk die naam van Jesus sal hoor, hoe dit aangeroep word. En ek dink daar is een of twee elemente extra ook aan dit as net skel en vloekwoorde wat by hierdie wet aangaan. Maar voordat ek net te veel praat, wil ek hoor wat hierdie gebod in jou gedagtes wakker maak. Ja, ek het net raak gelees wat ek nie, omdat mense nie rarig Levitikus en Numeri uit jou kop uit ken nie, dat Levitikus 24 vers 15 en 16 sê dan vir die Israeliete, elkeen wat vir God laster sal die straf daarvoor kry, wie die naam van die Here oneerbiedig gebruik, moet die doodstraf kry, die hele gemeente moet hom met klippe doodgooi. Dit geld vir gebore Israeliete en vir vreemdelinge, wie die godsnaam oneerbiedig gebruik moet sterf. Ja. So as ons een paar mense met klippe begin gooi, dan gaan daar baie min oor bly. Ja. Van in elk geval, so ek dink mense het so gekondisioneer geraak oor hoe mense dit gebruik en hoe baie keer ons dit hoor, dat mense half op 'n manier vergeet van hierdie verskriklike straf wat daaraan gekoppel. Ek meen die gebod sê, jy sal nie ongestraf laat bly nie, maar in Levitikus 24 sê dit, ja, die gemeente moet om het klippe doodgooi. Is nogal wild. Ja, so ek dink nie, ek het nou het een van my kinders dit gebruik en moet so rustig sit en gesels en verduidelik wat dit is, want hulle, dit kom so baie en dit kom selfs in kinderstories voor, dat jy rarig, ek meen, en hulle het nie idee gehad, so dit, ja, dit word baie gebruik, en daar is natuurlijk ander oor, mens kan praat oor hoe jy eet aflê, dalk is eerst terug na jou toe. Ja, ons is, ek sit nou met jy het jong kinders in die huis en ons sien is net so oor 3 jaar oud en sy lê nou die dag daar en ons vra vir hom iets te doen. Ek kan nie onthou wat ons al gevra om te doen nie en sy sê, you must be kidding me. En ons dink het wat, waar hoor jy dit? En toe ek die volgende keer in Paw Patrol saam met haar kyk, toe sien ek een van die hondjies sê, ach, you must be kidding me. En ons is 'n gereelde uitdrukking in ons huis ook. Ons besef nie hoe sensitief daai klein oortjies ook is vir wat hulle nie net hoor op die TV nie, maar ook wat uit ons mond. Dis eintlik meer skrikwekkend as jy jouself in jou kind hoor en as dit nie mooi dele van jouself is nie. Ek het groot geword ook in 'n huis. Ag, en ek sê dit nou met respek. Groot geword in 'n huis waar my ma my geleer het dat daar's allerhande variante. Ek mag nie iets soos Jessie of verskillende woorde wat al magtig, wat af van Jesus ook, bloot net uit 'n respek oogpunt om te sê, kom ons besef as ons met die Here praat dat ons met die Here praat. Ja. Ek dink is dit so eenvoudig soos dit. Die ander ding waarmee ek worstel en ook wonder is, daar sê nou wel vir vreemdelinge in Levitikus ook, maar in die eerste plek is hierdie 10 gebooie gegee aan die kinders van God, die Israeliete wat uit Egypte uit bevry is, en die vraag sal dan wees, hoe reageer ons as ons ander mense hoor dit sê? Is dit dan die plek en tyd om uit te loop of te korrigeer of 'n konflik te begin? Stefan Joubert het 'n ding geskryf waar hy gesê het,
En ek net so vinnig deur het gesken, maar waar hy iets gesê het van, ons moet toch onthou, dat die woord God is universeel. Die woord God kom van Elohim af, en Elohim is een meervoud, en baie goede was, het daar die titel gehad, ja. Maar die vraag was, wat is daar die God se naam? En hier praat specifiek van die naam. So, ek sê nie as mense sê, oh my God, dat het nie verkeerd is nie. Ek sê net, soos wat ons, en hierdie gaan eintlik belaglik klink, maar hopelik bring dit 'n punt op die tafel. Vir party mense, so min as wat het vir my en jou beteken, as ons sê alle mapstiks of alle kragtie, ja. So min as wat daai Allah vir ons beteken, nie dat ons enigszins dink ons gebruik die moslim God se naam nie, maar so min beteken God se naam vir 'n klomp mense daar buite, en ek wonder of dit die moeite werd is om 'n geveg te begin met 'n klomp mense, en aan die ander kant denk ek wel, dis goed, want dis baie ernstig vir die Here, dat ons wel ons naaste familie en kinders leer, dat as ons met die Here praat, praat ons met die Here. Ek dink, ek weet nie of die Bybel eers in terme kon dink van hoe film gemaak word, ja. Ek dink dit het by mense opgekom nie, dat mense so kan praat nie, so ek of daai verwysing, en om, ek weet ook nie altyd of jy die Christendom een guns doen om in so'n gesprek betrokke te raak nie. Ek meen, as dit nou iemand in jou binnenkring is, natuurlik, en ek voel, as iemand, vooral as iemand Jesus in hom gebruik, dan is dit baie spesifiek, yes. En hy weet 10-10-1, of sy weet 10-10-1, waaroor het gaan, om dan te sê, so ek is dit ongemakkelijk, as jy bid, en as jy praat, maar al die twee uit mekaar uit, maar, wat vir my, en ek het gister in die preek ook net so vinnig daarin geraak, wat my meer op 'n manier ontstel, is die gemaklik, ek weet nie eintlik hoe om dit te sê nie, maar kom ek sê maar met die gemaklikheid waarmee daar op partymaal gebid word, of met die Here gepraat word, asof die Here ons speelmaat is, asof ons vir hom opdragte kan gee, asof ons nie besef dat ons in die teenwoordigheid van die allerhoogste in beweeg nie. En dit maak my ook ongemaklik, want hier is iemand wat 'n voorbeeld gee, wat bid, wat voor ander mense 10-10-1 bid, en ek wonder altyd, waar is daai lyn? Want dit is 'n baie fyn lyn tussen respek en disrespekvol, en omdat ek ook uit die huis uitkom, wat sulke goed net nie toegelaat is nie, as jy bid, sit jy reg op, en jy nie vertol nie, daar is 'n manier van dinge doen. En ek moet sê, daai goed maak my ook ongemaklik, want dit voel vir my dis ook disrespekvol, net soos wat ek as my kinders vir my sê jy of jou, of hulle sal sê, excuse, met wie praat jy? Ek weet, maar op 'n manier het daar iets in ons godsdienst beleving en manier van God praat echt so afgewaterde chommy ingekom, wat my baie ongemaklik maak, en ek voel partymal, dit grens my aan hierdie nie die Here se naam eer nie. Ja, ek het 'n goeie vriend wat, ek is baie lief vir hom, en ek weet, hy is ongelooflik lief vir die Here, en hy, as hy bid, praat hy van, jy, en dis vir my, ek sal dit net nie kan doen nie, dis nie iets, en dis sy saak, een van my docente het ook gesê, een van die slegste goeders wat met die Engelse taal kon gebeur, is dat thou en thee verdwyn het, en dat God 'n you geword het, en dit gaan precies oor daai stuk besef, want ja, hy noem vir Abraham 'n vriend, he calls us friend, maar hy is ook die skepper van die heelal, en as mense in sy teenwoordigheid kom reg deur die Bybel, dan val hulle plat op die grond van vrees, en die eerste woorde is gewoonlik, moenie bang wees nie, nie hy buddy nie. daar's 'n ongelooflike stuk vervordering en vrees wat in die teenwoordigheid van die Here kom, want dit is die macht, almagtige skepper van die heelal wat homself verkleineer, of wat ook al ons het wil noem, dat hy ons vriend kan wees. Dis nie andersom nie, dis nie ons wat verdien om sy buddy te wees nie. Ek wil so 'n bietjie aanbeweeg sommer net na die Hebreëse vertaling van hierdie wet, is daar's 'n paar opsies, en daar's twee woorde, die een sê in Engels, we shall not take the Lord's name in vain, dis die bekende ene,
Maar jy kan die tyk ook vertaal met dra of rond neem saam met jou. En dan in wyn kan een klomp verskillende goeders beteken. Leegheid, valsheid, leens, verleiding. So dit vat my weer in een richting om te sê, miskien gaan het nie so seer net oor wat by ons mond uitkom nie, maar ook die rol wat ons speel as verteenwoordigers van Christus. En as mens na die groot goeders kyk, Kolossense 3 vers 17 vat dit vir my so bietjie vast om te sê, maar en wat julle ook al doen of sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. So iets in die lijn van ons is ambassadeurs, ons is verteenwoordigers en ons weet ook al, as ons kyk na die geskiedenis, mense het al verwoestende goeders in die naam van die Here gedoen en sê. En dan in terme van die derde gebod sal ek ook so ver gaan om te sê, maar daai, dis ook wat die derde gebod aanspreek, om in die Here se naam 'n klomp goeders te doen wat vals en leeg en leens is. Verseker, want as ons se eet in die hof af lê en ons jok, dan doen ons dit ook in die naam van die Here. Wat aansluit by Kolossense is Romeine 2 vers 24 wat sê, en dan gaan dit oor die wet, die Jode en die wet, en jy wat sê, mens mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie beroof nie, en dan sê, inderdaad, soos daar geskrywe staan, as gevolg van julle optrede, word die naam van God deur die heidene nasies belaster. So ons is verteenwoordigers, en toe ons in Antiochië vir die eerste keer Christene genoem is, het dra ons letterlik die naam van God saam met jou. Ek bely, ek is 'n Christen, en Christus is Messias, so ek dra dit met my, actually met my saam. So die oomblik as ek dit dan doen, kruistogte en al die, die manier ons mense hanteer vandag nog, sê ek, maar God word vervloek as gevolg van die manier hoe Christene optree. En dan is mens verseker ook besig om ja, God se naam nie op 'n goeie manier te verteenwoordiger van God te wees nie. Ja, en ek dink, hier is miskien naby aan my laaste opmerking, twee goeders. Die ene is dat ons kry vandag baie en ons moet onsself ook daarin toets. Ons kry baie mense wat vanuit 'n goddelike plek, en as jy net 2 sekondes kyk, besef jy hierdie is of baie geldgierig, of hierdie is dalk baie racisties, of hierdie is dalk gevul met haat, of hierdie is 'n enkele agenda wat gedryf word, maar die naam van Jesus of God word gebruik om autoriteit aan die argument te gee. En ons kan maar net aan voorbeelde dink, maar ek gaan nou nie begin name noem nie. Maar daar is baie van hierdie wat ons sien op sosiale media byvoorbeeld, waar jy vinnig agterkom, joh, hierdie ou wil eintlik net mense uitbuit om geld by mekaar te kry, maar hy gebruik Jesus se naam vir dit. Of hierdie ou wil 'n politieke standpunt bewys en uiteindelik gebruik hy Jesus se naam en daarom volg 'n klomp mense om, gee nie om wat hy sê nie, maar hy staan vir dit wat reg is. En dan terselfdertyd ook kan ons nie vergeet as kinders van die Here dat ons footprint is nie net wat by ons mond uitkom en ons dade nie, maar is ook wat op ons selfoon aangaan, wat ons post, as ek dit nou so blaatant kan sê, selfs ons Facebook profiel en ons Instagram en Twitter en waar ook al ons self op die internet bevind, is ook 'n ambassadeur van God wat ons bely dat ons kinders van die Here is. Ja, nee, ek dink dit is baie gevaarlik om jouself uit te spreek as Christen, want daarmee saam kom 'n groot klomp verantwoordelikheid. En as jy dit nie daai verantwoordelikheid nakom nie, dan is jy besig om droog te maak. Dieselfde, en dis 'n baie gevaarlike terrein, is om na iemand toe te gaan en te sê, maar die Here het vir my gesê, hoe toets ek, die Bybel sê, iemand moet dit bevestig, dit moet nie teen die skrif wees nie, maar daar is baie maklik word daar gesê, maar die Here het gesê, ek moet dit en dit doen, en dit val vir my onder dieselfde, die eer van die Here kom in gedrang, want nou gebeur nie, die Here het toe nou nie gesê nie, of die Here het anders gesê, en nou ewe skielik begin mense twyfel, en ek, as die oomblik as jy iemand se twyfel by iemand skep, as gevolg van jou
optrede, jou woorde, beloftes wat jy maak, goed wat jy sê, die Here gesê het, wat hy nie gesê het nie, dan is jy besig om die Here sy naam in oneer te bring. En daar alles val vir my onder dieselfde gebod, om net te sê, maar ek vloek nie in die naam van die Here nie, is een verskraling van wat die gebod beteken. Ek kan sommer net getuig van een stuk van dit. Een van die, voordat ek nou met Carla getrouwd was, was ek in een paar verhoudings geweest. En in een van hierdie verhouding het iemand vir my gesê, die Here sê vir my, dit is jou trouvrou. En ons moes baie lang, of laat ek eerder so sê, die verhouding het baie langer aangehou as wat hy moes, want ek was bang geweest dat ek ongehoorsam is. So dit was, dit was amper een manipulerende situasie waarin ek myself bevind het, omdat ek nou gewonder het, moet ek doen wat ek oortuig is van reg is, of moet ek die Here gehoorsaam, want hierdie persoon het toch gesê, dit is die Here se wil, en dit was een baie slechte situasie geweest uiteindelik waarop dit neergekom het. En dit is precies wat dit veroorsaak. Die Here het vir my gesê, nou skielik voel ek al my onderscheiding is uit die, ek moet dit nou by die deur uitgooi, ek moet nou maar net bly, en as het nie uitwerk nie, dan is die Here se skuld, en nie my eie dom besluit is se skuld nie. En dit maak het vir my ook maar baie gevaarlike terrein om daai woorde te gebruik. Ja, want, en ek sê baie keer vir mense, onderskei tussen taalgebruik in verskillende denominasies. Want partymal praat mense anderste, iets wat ek meen in die gereformeerde traditie is ons meer traditioneel, so ons sal nie sommer sê die Here het gesê nie. Dit is nie iets wat ons in ons geloofstraditie mee praat nie. Ons sal sê ek het daaroor gebid en ek het rustig uitgekry, nou doen ek het. Maar ons sal nie sê die Here het vir my gesê ek moet dit doen nie. Daar is 'n stuk verantwoordelikheid wat jy self neem. Jy moet dink partymal met mense daai goed onderskei. Ek meen ek het 'n vriendin gehad, die Here het selfs al gesê wat moet sy aantrek in die oggend. En dit was nie vir my soos 'n vriendin van my op stadium vir gesê ag nee sies man. Sy het net besluit, sy het nou genoeg gehad van hierdie storie. En ek dink nie regtig sy het dit so bedoel nie, want dit was 'n manier van praat, maar die Here vat ons op op 'n manier van praat want dit ontstel mense. Yeah. Dat die ander vriendin so ontstel dat sy nie in haar teenwoordigheid wil wees, en as sy maak ongemaklik. Sy wil nie die hele tyd met haar in 'n redenasie ingaan nie, maar sy kan dit ook nou net nie meer vat. So mense het 'n verantwoordelikheid oor dit wat by jou mond uitkom. En as dit by jou mond uitgekom het, dan beter jy live up to it, want anders is jy nie moeilik aan. En dan denk ek sommer net Jesus' woorde in die bergrede waar hy sê, moet nie jou eed aflê nie, laat jou ja net jou ja wees. Ek wil amper al sê, los my uit die situasie uit, laat jou ja jou ja wees, en jou nie wees, mag mense jou vertrou. Ek wil die laaste ding sê, ek nou een paar laaste ding, maar ek denk die ander ding met my is die judgment wat ons oor ander mense spreek, en dan een bybelvers aanhaal, uit context, uit situasies uit, en sê maar die Here sê, as jy hierdie goeders doen, dan is jy in die moeilikheid. Die Bybel sê, ons moet lief hê, ons moet genadig wees, en die oordeel aan God oorlaat. En dit is nogal, ek het al met te veel seer kry mense gewerk, wat gesê het, maar hulle het vir my gesê, die Here het gesê, en vir my hierdie vers gegee, om te sê, maar jy sal het nooit maak nie. En ek denk, ons moet baie versigtiger ook omgaan, asof ons Godse advokate en prokureurs is. Ons is nie, ons is Godse liefdesdisciples. Dit is ons opdrag nie, om aan die mense sy paadjie te vul uit te werk. Dit is my laaste woord. Ja, ek het geleer, en ek kan nie daar waar nie, maar dit is nou lang terug, die Efesiërs wapenrusting sê die woord is die swaard, nie om te veg teen mense nie, maar teen die bose geeste. En daarom kan ons nie so met mekaar gaan gesels nie, want dis nie wat die woord is nie. Die woord is om ons te leer van wat Jesus Christus vir ons gedoen het, en die genade wat hy ook vir ons het, en dan om saam met mekaar een pad te stap in sy genade. Of om vir mekaar tekstverse aan te stuur. Ja. Ek het op 'n keer het iemand vir my, ek het eigenlijk nog nooit daaroor gepraat nie, Rian was skrikkelijk ontstel, my man, ek het een poskaart ontvang, met nie een naam of niks op nie, net een poskaart met die aanhaling wat sê, ek kan nie eens onthou waar dit gekom het nie, maar dat ek en my kinders verskrikkelike straf sal kry, net dit, wat iemand met sy hand geskryf het.
En ek het net gesê, want as iemand nie sy naam kan bysit nie, op die aarde moet ek nou daarop reageer, maar dan het nogal gevoel, om iemand en sy kinders, my kinders, sy kinders, ons kinders, so 'n ding oor iemand uit te spreek is nogal wild. Ja, so ek het nogal gevoel, so. Ja. Sonderdag. Ja, so kom ons wees versigtig wat ons in die naam van die Here vir mekaar sê, en ook hoe ons self optree. Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons die voorreg gee om U kinders te kan wees en dat ons U ons Vader kan noem. Ek vra Here dat U ons ook sal help om met wysheid en verantwoordelikheid U naam te dra en dit nie te sal ronddra met geen gewig nie, dat ons dit nie sal ronddra as leens of ons ander mense verlei nie, of ons eie agendas druk en nie net U naam gebruik om autoriteit aan die argumente te gee nie. Here, help ons om respect vir U naam te bly hê in alles wat ons doen en waar ook al ons gaan. Ons bid dit in Jesus Christus. Amen.